'n Voorlesing vanuit my nuwe boek Wat storie jy vandag? Vlerkie en die blokfluit. Blossom, haar man dooier is en 5 kindertjies wat soos pyporrels staan, woon in 'n spoorweghuisie in Patrysstraat. Blossom is 'n inkennige vrou en ma. Sy is so kort en gerond van lyf en kom nie baie uit nie. Sy dra graag pastelkleure en dan lyk sy so kompleet soos 'n gevulde bazaar meringue, sies tog. 'n Mens kan ook nog nie jou ewe mens veroordeel nie. Wie is ons dan? Haar man dooier is 'n lang plankagtige man. 'n Man van min woorde, maar 'n diep kyk wat binne in jou siel in kan kyk en dinge weet wat jy self van jouself nie eens weet nie. Hy is trots en lief vir sy familie. Die mense hier op die dorp het hom die naam Dooierus gegee, want hy kon jou aankyk met daardie blou oë sonder 'n woord en dan voel mens tog so aardig op die maag. So asof die man dooierus op jou vat. Hy kyk jou aan totdat jy skuldig voel oor dinge wat jy nie eens gedoen het nie. Dis te vreeslik. Baby by die prokureur het eendag vir my vertel dat hy die prokureur skoon stom gekyk het om daardie prokureurtjie stil te kry. Sit nie in enige iemand nie, sit nie in enige iemand nie. Sies tog. Dan is daar die string kindertjies. As ek hulle so bekyk, wanneer hulle in die straat aangestap kom, dan wonder ek net hoe ou Dooierus en Blossom dit reg gekry het om so 'n string kindertjies die lig te kon laat sien. Die een wil meer vertraag lyk as die ander een. Ek weet dat mens nie mag oordeel nie, maar die domheid het sommer so in hulle lywe gewys. Nou ja, om verder te hoor wat met Dooierus en Blossom gaan gebeur, moet julle nou maar seker die boek koop by, julle kan hom bestel by Baken Books of Malherbe Uitgewers of julle kan my kontak. Dankie eers, bye for now.